Goeiedag en baie welkom by ons 10 dae van gebed 2023 met die thema terug na die altaar. Saam met die insigspan, ons wil graag vir u 'n voorspoedige 2023 toewens en bid dat die Here in hierdie jaar baie naby aan u sal wees en dat u 'n baie noue verhouding met hom sal hê. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie vir die liefde en die genade. Baie dankie dat u saam met ons was in die jaar wat verby is. Maar ons bid ook so vir die leiding vir die jaar wat voorlê en ons bid ook so, Vader, dat u ons gedurende hierdie 10 dae van gebed naby sal wees en met ons sal praat. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. In vandag se studie sê ons terug na die altaar, maar daar word 'n vraag gevra. Waar is jy? In Genesis 3 vers 9 lees ons, toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Nadat Eva vir die verleiding van Satan geval het en Adam besluit geneem het om ook te oortree en van die boom te eet, het hulle in sonde verval. En daardie beeld van Christus wat in die mens was, het hulle skade aangedoen en dit sou nooit weer dieselfde wees nie. Die Here het gereeld in die aanwyntjie saam met Adam en Eva kom wandel. En op hierdie keer het die Here kom wandel en het hulle nie gekry op dieselfde plek nie. En hy het vir hulle gevra, waar is julle? Die Godheid weet alles. Hy het geweet waar Adam en Eva was, maar het hulle geweet waar hulle hulle self bevind het. Geliefdes, so is dit ook met u en met my. Ons dink dalk ons is naby die Here, maar waar bevind ons ons werklik? Is ons naby die Here of is ons dalk ver van die Here af? U en ek het ook deur al die sondes en die wedervaringe van die lewe het ons dalk 'n skeidsmuur opgebou tussen ons en ons God. En ons moet die brug weer herstel om 'n kommunikasie en 'n goeie verhouding met ons God te kan hê. Ons lees op bladsy 55 van Patriarge en Profete. Satan het die heilige paar wys gemaak dat oortreding van die wet van God hulle sou baat. Adam en Eva het die fout gemaak om na die duiwel te luister. En hy het hulle oortuig dat dit wat God hulle aangebied het nie genoeg was nie. Dat gemeenskap met God in 'n hegte vertrouende verhouding nie genoeg was nie. In 'n oomblik het dit gelyk of die sagte soelklimaat van Eden die skuldige egpaar koud laat voel het. Die liefde en vrede wat hulle geken het, was weg. En in die plek daarvan was hulle bewus van sonde, van vrees vir die toekoms en van 'n naaktheid van siel. Die kleed van lig wat hulle omhul het, het verdwyn en hulle het probeer om self 'n plaasvervanger te maak om hulle mee te bedek. Want hulle kon nie die nakend voor die oë van God en die heilige engele staan nie. Geliefdes, waar bevind u u vandag? Waar dink u bevind u u vandag? In die teenwoordigheid van die Here? Of is ons besig om weg te dwaal as gevolg van al die verkeerdhede, al die sondes wat ons in ons lewens doen? Maar daar is hoop. Daar is 'n God wat na Eden gegaan het om sy kinders te soek. Al het hy geweet, hulle het gesondig. So is God ook vandag op soek na my en na u. Al het ons gesondig. Laat ons nie wegkruip nie. Laat ons nie ons eie kleed van geregtigheid wil maak, soos wat Adam en Eva die rokke gemaak het nie. Want dit verwelk en dit sal nie goed genoeg wees nie. Slegs Christus se kleed van geregtigheid sal goed genoeg wees vir u en vir my om ons swakhede en ons sondes te bedek. Mag dit so wees, dat ons in hierdie 10 dae van gebed wat voorlê, sal antwoord op die roep stem. En sal besef waar ons ons self bevind. Kruip ons weg vir die Here, beweeg ons weg van die Here af,
Of is ons op soek na hom en sy teenwoordigheid in elkeen van onze levens? Ons gaan nou saam bid uit Jeremia 24 vers 7. Maar voor ons dit doen, wanneer ons klaar gebid het, gaan ek je versoek om in een seisoen van gebed jezelf in te tree. Om die Heere te loof en te prijs vir sy goedheid en dat hy nog steeds na ons soek. Vir belydenis van ons sondes en maak dit specifieke belydenis, nie in die algemeen nie. Derdens, vra vir leiding vir die Gees, as hy van hom af weg beweeg het, om hy nader te lei in die Heere. Ook so dalk vir besluit hy wat hy nou in hierdie nuwe jaar moet doen en nog gaan moet doen, dat hy iets vir die roepstem en die stem van die Gees sal luister, zodat hy volgens sy wil mag optree. Onthou ook die plaaslike gebede en gebedsversoeke vir die lidmate, die vriende, die familie, dat hulle ook nader aan die Here mag beweeg. En wanneer hy klaar is, vat het klein tuigie, raak stil voor die Here, sit met geboe hoofde, toe oor en luister dat hy met u praat en wat hy vir u wil sê. Jeremia 24 vers 7 sê, ek sal hulle een hart gee om my te ken, dat ek die Here is, en hulle sal vir my een volk wees, en ek sal vir hulle God wees, want hulle sal na my terugkeer met hulle hele hart. Kom ons bid saam. Vader, ons wil na u toe terugkeer met ons hele hart. Met ons hele hart, al ons verstand, al ons kracht, wil ons na u toe terugkom en sê, Here, wees ons genadig. Ons het, soos Adam en Eva, van u af weggedwaal. Maar u roepstem is daar. En u wil hê dat ons moet terugkom na u toe. En u sal ons God wees. En ons sal u volk wees. Vader, ek wil bid vir elke kyker in hierdie dag, dat u saam met hulle mag wees. Elkeen het hulle besondere uitdagings waarmee hulle sukkel. En Here, ons bring dit na die troon van genade, soos wat hulle dit ook nou na u sal bring. Here, en ons vra dat u op die gepaste tyd, u tyd, die regte antwoord sal gee, sodat ons in ons gebedslewe kan sien dat u selfs ons gebede verhoor. Maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is nie. Baie dankie dat ons in u teenwoordigheid kon wees. Seën ons nou waar ons uit mekaar uitgaan en bring ons weer môre op dieselfde tyd, dieselfde plek by mekaar waar ons weer eens 'n boodskap van u kan ontvang. Is ons gebed in Jesus naam. Amen.